Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie dag saam met elkeen van julle te begin in gebed. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid vanoggend. Dankie Here dat deur u genade ons kon opstaan om hierdie dag te betree. Dankie Vader vir 'n nag van rus waarmee u ons geseën het. Dankie Here dat u oor ons gewaak het en dankie dat u ons verfris en versterk het sodat ons kon opstaan vanoggend om hierdie dag saam met u te betree en binne te gaan. Here, ek bid in Jesus naam dat u asseblief elke boetie en sissa se dag sal vul met net die mooiste. Vader, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Waar hulle voete loop, liewe Here, in die naam van Jesus, mag dit goeie spore agterlaat. Ek bid, liewe Here, dat hulle sukses sal behaal in dit wat hulle gaan doen vandag. Mag hulle krag en wysheid ontvang, liewe Here, deur hierdie dag. En ek bid dat die vreugde en die vrede van Jesus Christus in hulle sal wees en uit hulle sal straal. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag en hou asseblief elkeen ook veilig waar hulle moet wees en waar hulle ook al gaan. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê en kyk mooi na julleself. Tot vanaand. Bye bye julle.